Nou, lieve gemeente en vrienden, ik wil baie graag vanmorgen uw aandacht vestig op hierdie 24ste versie wat ons saam gelees het, die Heere se woord, en Henoch het met God gewandel, en hij was daar niet meer nie, want God het hom weggeneem. En ik wil ook een ander vers hier bijhaak, ek gaan het nou niet op die bord vir u gooi nie, maar dit is Hebreërs die 11de hoofstuk, die 5de versie, dis uit die geloofshelde se hoofstuk, en daar staan, deur die geloof het Henoch met God gewandel, of liever, deur die geloof is Henoch weggeneem, om die dood niet te sien nie, en hy is nie gevind nie, omdat God hom weggeneem het, want voor sy wegneming het hy getuienis ontvang, dat sy lewe God behaag. Hierdie vers sê, Henoch het met God gewandel, en hy was daar nie meer nie. Dit beteken nie, dat hy gesterf het nie. Ons lees in Hebreërs 11 vers 5, dat Henoch weggeneem is, om die dood nie te sien nie. Hy het nie gesterf nie. Dis die eerste man waarvan ons lees, wat nooit gesterf het nie. Henoch. Hy het nie gesterf nie. Hy het met God gewandel tot binnen in die hemel. En daarom praat ek vanmorgen met jou dan oor hierdie thema, die man wat met God gewandel het tot in die hemel. En ek maak altijd een prentjie of een beeld hiervan deur te sê dat Henoch het so met die Here gewandel elke dag in sy stilte tye, in sy gebedslewe, en ek kan my voorstel dat hy iewers naby sy huis in die veld, in die tuin, agter 'n bos, iewers op 'n klip, iewers onder 'n boom, het hy 'n plek gehad waar hy met die Here gepraat het, waar hy met die Here ontmoet het, en het elke dag na daardie plek toe geloop, en elke dag in gebed met die Here daar ontmoet, en waarschijnlijk lang tye in gebed met die Here daar deurgebring. En op een dag het hy net nie teruggekom nie, van die plek waar hy gebid het, van die plek waar hy met die Here gewandel het, en met die Here ontmoet het. En ons, iemand het eendag so gestel, hy het elke dag een enkie langer met die Here gewandel, elke dag een enkie verder met die Here gewandel, totdat hy eendag so lang, so ver met God gewandel het, dat die Here vir hom gesê het, Henoch, dis nou baie ver terug na jou huis toe. Dis nou baie nader om net by die poorte van die hemel in te gaan. En hy het met die Here gewandel en die Here het hom uiteindelik lewendig ingeneem in die poorte van die hemel. Ingeneem tot in die hemel. Die man wat met die Here gewandel het. Ek wil ter inleiding net 'n paar opmerkings maak oor die hoë ouderdomme wat mense bereik het voor die sonvloed. Dis nou Noag se vloed waarvan ons in Genesis 6 en Genesis 7 lees. En daar is 'n hele paar mense, in hierdie hoofstuk, as jy dit nou in geheel sou lees, Genesis hoofstuk 5, dan sou jy sien daar is heel wat mense, wat 800 jaar en 900 jaar en langer oud geword het. 969 die oudste man Methuselah, daar is van hulle wat ook 960, 962 jaar oud geword het. En dan lees jy nou maar net die geslagregister. Dis nie al die persone wie se name hier genoem word nie. Daar word nie van die vroue se name byvoorbeeld genoem nie. Maar daar was 'n groot hoeveelheid mense wat baie jare geleef het. 400 jaar, 500 jaar, 600 jaar, 700, 800, 900 jaar. Mense het hoë ouderdomme bereik. En in net hierdie lys wat ons nou lees in Genesis, die 5de hoofstuk, as jy nou die hele hoofstuk sou lees, sou jy sien dat die persoon wat die jongste was wat gesterf het daar, was 365 jaar oud. Maar toe het die sonvloed gekom. 'N wêreldwye vloed, mensensiens. En Noag en nog 8 mense was die enigste wat daar die sonvloed oorleef het. En na die sonvloed het die ouderdomme van die mense dramatisch afgeneem. Dramatisch afgeneem. In so mate dat weinig mense uiteindelik 100 jaar bereik. Dat toe die psalmis jare daarna skrywe,
het hy gesê, die dae van ons jare, daarin is 70 jaar, en as ons baie sterk is 80 jaar. En daar is 'n hele paar redes waarom ek dink, die mense voor die sonvloed sulke hoë ouderdomme bereik het, en na die sonvloed nie, sulke hoë ouderdomme meer kon behaal nie. En ek gee net ter inleiding 'n paar gedagtes. En die eerste is dat, wat ek wil hê, u moet verstaan, ons leer hieruit dat die Here hierdie liggame van ons gemaak het om 1000 jaar te kan lewe, of langer. En ek wil net hê, jy moet opnuut besef dat die liggaam waarin jy lewe, het aanvanklik die potensiaal gehad om 1000 jaar lang te lewe. En het is bewys in die Bybel dat die mense wat God gemaak het, kon makkelijk 1000 jaar geleef het. En as ons nou in die laaste bladsye van die Bybel leef, hier lees ons nou in die eerste boek in die Bybel, maar in Openbaring, die 20ste hoofstuk, dit vertel ons, dat die Heer Jesus by sy wederkoms naar die wereld toe sal terugkom, en dat hy 'n koninkryk op aarde sal oprig, waarin hy 1000 jaar op aarde regeer, en dat die woord sê dat ons saam met hom, as konings en priesters 1000 jaar lang sal regeer. En daar is geen rede om daar die getalle te versimboliseer of te vergeestelik nie. Ons lees 6 maal in Openbaring 20 vers 1 tot 10 van die uitdrukking 1000 jaar lang. En die duivel sal gebind wees in daar die 1000 jaar, en ons sal saam met die Here Jesus regeer 1000 jaar lang. Mense sal weer in die toekoms so oud word, soos wat hulle in die verlede geword het. En ouer, 1000 jaar lang. En dan is daar toch een ander rede waarom ek dink hulle ook ouer geword het, en dit is, dat die geskiedenis van die wereld, geslagte lang, deur gesaghebbende mense, wat het alles beleef het, oorvertel is. Jy moet mooi volg wat ek nou sê, oorvertel is. Weet jy dat Adam, bijvoorbeeld, na die geboorte van Methuselah, het Adam nog na sy geboorte 113 jaar gelewe. So daar was die hele geslag van mense, wat by hulle opa groeikie kon uitvind, waar kom olifante vandaan? En waar kry hulle, het hulle hulle name gekry? Waar dieren vandaan? Hoe het alles begin? Waar het pa vrou gekry? Opa vrou gekry? En Adam het bly lewe om al daardie wonderwerke van die Here te vertel. En hoe dat die Here die skepping gemaak het, onthou, Adam het in die persoonlike teenwoordigheid van God gelewe, en Eva, en die Here het elke dag in die tuin Eden met hulle gepraat, openlik met hulle gepraat, en hulle het al hierdie kennis gehad van God self ontvang. Die eerste man wat die Bybelboeke geskryf het, was Moses, en hy het nog 'n paar honderd, indien nie 1000 jaar, na Henog gelewe nie. En is wat baie geleerdes vandag sê, maar hoe kon Moses die eerste boeke van die Bybel geskryf het, terwyl hy waarskynlik 1000 jaar of langer verder weg van die skepping afgelewe? Hoe kon hy geweet het wat het toe alles gebeur? My vriende, Adam het jare gelewe en dit aan heel party mense vertel, wat op hulle beurt weer jare geleef het, en dit aan heel party mense vertel het. En buitendien was Moses nie die eerste persoon wat geskryf het nie, hy was nie die eerste persoon wat boeke geskryf het nie. Sy boek, die 5 boeke van Moses, was die eerste boeke wat in die Bybel opgeneem is, maar dit was nie die eerste boeke wat geskryf is nie. Ons lees dat hierdie Henog, waaroor ek vanmorgen met jou wil praat, het ook een boek geskrywe, en jy kan daar die boek vandag nog kry. Hy is vertaal, dit is een apokriewe boek. En in die Nuwe Testament word uit Henogse boek aangehaal, ons gaan het nou aanhaal. So daar kon nauwkeurig van gebeure van geskiedenis verslag gegee word, omdat mense jare geleef het, hulle het nie net so 'n kort tydjie soos ons geleef nie. En hierdie geskiedenis kon reg oor vertel gewees het, want oupa Grootjie sou agterkom as die kinders die geskiedenis verdraai. En die feite kon reg, die tradisies kon reg oor gegee word. Daarom het hulle destyds so oud geword.
Methuselah was omtrent 369 jaar toe sy kleinkind Noag gebore is. Noag het omtrent 600 jaar saam met Methuselah geleef. En dit geef vir ons maar net hierdie wonderlike idee as jy daaraan dink hoe dat die Here sy waarheid bly oor en oor kon oordra aan mense. Waarom word mense nie meer so oud nie? Wel, die sondeval het plaasgevind. En die woord sê, die dag as jy van hierdie vrugte eet, sal jy sekerlik sterwe. En daar het 'n geestelike sterwe plaasgevind. En daar die degenerasieproses van mense wat sterwe in die sonde wat inkom en die liggaam aantas, die lugbesoedeling, die grondbesoedeling, die waterbesoedeling het plaasgevind. Dit het alles 'n effek op menslike liggame en ons het glad nie meer die varsheid van die natuur soos wat God het gemaakt het aanvankelijk nie. En saam met hierdie degenerasieproses van weer die sonde wat in die mense ingekom het, het het selfs die genus van die mense aangetast en het al swakker en swakker genus beginne oordra en mense het later gesterwe op vroeë ouderdom. Dis maar van die redes waarom mense nie meer so oud word nie. Maar dit net aanvankelijk ter inleiding. Ek praat met jou vanmorgen oor die thema die man wat met God gewandel het tot in die hemel. En daar is baie lesse wat ons by hierdie man kan leer oor hoe om met God te wandel. En dit is waaroor ek vinnig nou in 'n paar gedagtes met julle wil praat. En Henog het met God gewandel. Deur die geloof het Henog met God gewandel om die dood nie te sien nie. Dit sê die ou in die Nuwe Testament. Het jy geweet dat daar is net twee mense in die ganse Bybel van wie die woord sê, hulle het met God gewandel, net twee. Nie dat ander mense nie met God gewandel het nie, nie hulle het, maar die woord sê dit nie. So ons kan by hierdie twee mense gaan leer wat het beteken om met God te wandel. Dit was Henog en sy agterkleinkind Noag. Enigste twee mense, Genesis hoofstuk 5 en Genesis hoofstuk 6, lees jy van hierdie twee mense. Wat beteken het om met God te wandel? Watter lesse leer ons oor hoe om met God te wandel? En die eerste waarna ek wil verwys is, Henog se ontmoeting met God. Jy moet in gedagte hou dat Henog het nie 'n Bybel gehad nie. Niks. Jy moet in gedagte hou dat Henog het nie in 'n kerk gesit soos jy nie, was nie in 'n sonnaskool nie. Hy het nie katechetiese sonnaskool of katechetiese onderrig gehad nie. Maar hy het wel van God gehoor. By wie nogal? Wel by sy oupa grootjie, Adam. En by sy, dis nou sy groot oupa grootjie. En dan sy oupa grootjie. En dan sy oupa. En dan sy pa. Want baie van hulle het in dieselfde tyd gelewe. Die een was net jonger en ander ouer as die ander. En Adam het hierdie storie sekerlik oor en oor en oor vertel, mense. Ek was in die teenwoordigheid van die Here. Ek en julle moeder Eva, ons het elke dag met God gepraat. In die tuin, in die aandwindjie, het die Here na ons toe gekom. En dan het hy gemeenskap met ons gehad. Dit beteken ons het saam gekuier, geestelike gemeenskap. Ons het saam gepraat. Ons was in aanbidding teenoor hierdie God van die hemel. Wat alles wat julle nou hier sien gemaak het, die hemel, die aarde, die son, die maan, die sterre, die ware God, die enigste ware God, mens kan met hom praat. Ons het met hom gepraat. En ek dink toe, hierdie klein Henog, dit alles hoor, as 'n klein seentjie, en hy later groot geword het, het hy gesê, maar ek wil daar dieselfde God ken, wat my oupa geken het, en my oupa grootjie, en my groot oupa grootjie geken het, ek wil daar dieselfde God dien, wat hulle gedien het, en Henog het sekerlik met een of ander soektocht begin, een of ander gebed begin, hy het waarskynlik gevra, maar hoe praat my eens met die Here? Vertel my pa, oupa, vertel my, oupa grootjie, vertel my, hoe praat my eens met, waar ontmoet ek die Here? En mense wat met God gewandel het, en die, of liever gepraat het, soos Adam en Eva, het dit direct aan hulle kleinkinders oorgedra, so maak jy, iewers langs die pad, die Bybel vertel ons die verhaal nie,
Maar iewers langs die pad het hierdie klein Henog wat in sonde ontvangen gebore is, net soos enige mens, soos die babietjie waarvan ons vanmôre hier gehoor het. Het hy gesê, maar ek wil graag my lewe aan daardie God wy. En daar was iewers 'n ontmoeting. Die Bybel sê nie vir ons hoe nie. Die Bybel sê nie vir ons waar nie. Tussen Henog en God. Wat die woord wel sê is, sal twee met mekaar saamwandel, as hulle nie eers afgespreek het nie. Daar is 'n ontmoetingspunt. Jy weet, ons het vandag die uitdrukking, ons kom 'n lang pad saam, sê ons altyd. Ek en my vrou kom 'n lang pad saam. En van my vriende, ons kom 'n lang pad saam. Ek en Dominee Fred Hope wat oorlede is, ons kom 'n lang pad saam. Wat beteken dit? Daar was 'n punt wat ons mekaar ontmoet het. En wat my vrou aan betref, kan ek in detail vir jou vertel, hoe het ek haar ontmoet? Waar het ek haar die heel eerste keer gesien? Ons paaie het gekruis, en daar het 'n verhouding ontstaan. En tot vandag loop ons 'n pad saam. Henog het 'n pad met die Here geloop, as jy vandag se terme wil gebruik. Dit het iewers begin by 'n kruispad. Iewers het die Here met Henog ontmoet, of het Henog met die Here ontmoet. En van daardie dag af wil hierdie twee, die Here en Henog, in mekaar se teenwoordigheid wees. Paulus het op 'n kruispad gekom. Op die pad na Damaskus lees ons in Handelinge hoofstuk 9. Het hy die Here Jesus ontmoet. Daardie dag het hy Jesus in sy hart ingenooi. Van daardie dag af het hy 'n pad met die Here Jesus geloop. Hy het gesê, Christus woon in my. Hy het gesê, Jesus staan by ons hartsdeur en hy klop. En hy soek woning. En nou wil ek vir jou vra, of het jy al op 'n kruispad met Jesus gekom? Het jy al iewers begin om met die Here Jesus te wandel, om met God te wandel, my vriende? Dit sal nie vanself gebeur nie. Die woord sê, ons moet afspreek. Hoe sal twee met mekaar saam wandel, as hulle nie afspreek nie? Ek en my vrou het vir mekaar gesê, man, luister, ons is lief vir mekaar, ons hou van mekaar. En ons het ooreengekom, ons het 'n verhouding aangegaan. En ons loop 'n lang pad met mekaar saam. Maar daar was 'n punt waar ons afgespreek het. Een mens moet met God afspreek, weet jy. Jy moet by 'n punt kom waar jy sê, Here, ek wil u dien, ek wil in u wil lewe, ek wil nie volgens die wêreld en volgens die sonde en die goddeloosheid lewe nie. En so punt het Paulus gehad, so punt het Nikodemus gehad, en hy sê jou in detail kan vertel, het was daai een nacht toe ek as 'n geleerde na die Here Jesus in die donker gegaan het, ek wil nie, die mense moes my gesien het nie, en daardie nacht het Jesus met my gepraat oor wedergeboorte, en daardie nacht is ek wedergebore. Ons kon die tollenaar van Lukas 19 vra, wat in Jericho geblei het, Saggeus, waar het jou pad met die Here Jesus gekruis? Waar het jy met die Here begin saamwandel? En hy kon terugwys na 'n punt waar hy die Here Jesus ontmoet het, toe Jesus hom uit die boom uitgeroep het en daai dag in sy huis ingaan. En ek vra nou vanmôre vir julle wat my hoor hier, vir hier in die kerk luister, mense wat die CD's en die DVD's luister. Waar het jou pad met die Here begin? Of het hy al begin? Om met God te wandel beteken jy moet hom ontmoet. Jy moet Jesus innooi, soos hier nog met God ontmoet. Die tweede wat ons van Henog leer is dat dit toewyding gevra het. Henog se toewyding aan die Here. En jy weet, die naam Henog beteken toewyding. Die Engels sê dedicated, oorgegewenheid, toewyding. En julle mense sal weet, om met enige iemand 'n pad te stap, vra toewyding. Toewyding. Commitment. Dit vra van jou kant af oorgawe. En Henog het in 'n goddelose tyd groot geword. Moeilik om dit te glo, nê? Maar in die boek wat Henog geskryf het,
En daar haal ik nou een deeltje aan, en dit is die deel wat die Nieuwe Testament aanhaal. En dit is in die boek Judas. In die boek Judas, het dit net een hoofdstuk, die 7e vers, verskom met die 14 en die 15e vers, die staan daar, en hier nog, die 7e van Adam af, het ook geprofeteer en gesê. Nou hierdie woorde kry hulle uit die boek hier nog wat geskryf is. Hy sê, kyk, die Here het gekom met sy heilige 10.000 talle om gerug te hou oor almal en al die goddelose mense onder hulle te straf, oor al hulle goddelose werke wat hulle goddelooslik gedoen het en oor al die harde woorde wat die goddelose sondaars teen hom gespreek. En die woord goddeloosheid kom waarschijnlijk 5 keer in hierdie woorde voor. Goddelose mense. Hy praat van die mense van sy tyd en hy het gesien dat daar een straf van God kom, die oordeel, ons sal nou daaroor praat. En hy het daaroor geskryf, dat God die goddelose mense van sy tyd gaan straf. So hy het in die tyd met die Here gewandel, toe die goddeloosheid toegeneem het. Harde woorde, hy het gevloek, hy het geskel, hy het geswets. Goddeloosheid het toegeneem. Veel wywery het in daardie tyd begin. Homoseksualiteit het in daardie tyd begin. En dat mense het al goddeloser beginne lewe. En het was in so'n tyd dat hier een man was en hy het 'n commitment gehad. Hy het sê, ek gaan anders wees as die mense in hierdie wêreld. Ek gaan nie soos hulle lewe nie. Ek weier om hulle lewensstyl na te volg. Ek gaan die ware God volg. Commitment. Oorgawe. Dedicated. Sy naam is Henog. Dedicated. Deur die geloof is Henog weggeneem om die dood nie te sien nie, sê Hebreërs 11 vers 5. En hy is nie gevind nie, omdat God hom weggeneem het. En voor sy wegneming, staan daar, het hy getuienis ontvang dat sy lewe God behaag. Asof die Here in hom die getuienis gee, asof God vir hom sê, my kind, dankie vir jou toewyding. Ek waardeer jou toewyding. Ek waardeer jou oorgegewenheid. Hy het die getuienis ontvang. 'N stempel van die Here as ware. Dankie vir so 'n lewe. Ek is trots om so iemand se God genoem te word. Om met God te wandel vra discipline, om met God te wandel vra oorgawe, toewyding, elke dag, elke dag. Maar daar is een derde van Henog, en die Henog het in die teenwoordigheid van die Here gelewe. Jy weet, as die woord sê, Henog het met God gewandel, dan impliseer dit dat hierdie twee mense was in mekaar se teenwoordigheid. God, en ek wil God nou nie een mens noem nie, excuse, ek het nou verkeerd gepraat, maar hierdie twee persone was in Godse teenwoordigheid, God in mekaarse teenwoordigheid, dis God en Henog. Mens kan ons nou nie met iemand saam wandel as jy 1000 kilometer van die persoon nou weg is nie. Een mens moet in die teenwoordigheid van iemand lewe en wees om 'n pad saam te loop. En so het Henog die Here elke dag ontmoet. Elke dag in sy teenwoordigheid. Elke dag. En dit is ook 'n geloofsaak, vriende. Kyk wat sê die Nuwe Testament. Ek haal die vers oor en oor aan, sodat julle hoor. Deur die geloof het Henog met God gewandel. Hebreërs 11 vers 5. En vriende, weet jy, ons, ek en jy kan ook op dieselfde manier met die Here wandel, deur die geloof. En daar is genoeg Bybelse gronde vir jou en my geloof, genoeg voedsel, genoeg fondasie vir ons geloof, om ook met God te wandel. Kom, ek gee vir jou net 'n paar verse. Die woord sê, Johannes 10 vers 28, ek gee julle die ewige lewe, en julle sal nooit verlore gaan tot in alle ewigheid nie. En niemand sal julle uit my hand ruk nie. Vers 29. En die Vader is groter as ek.
en niemand zal jullie uit sy hand ruk nie. Hierdie woord sê, as jy Jesus ken en as jy die ewige lewe het, is jou een hand in die hand van die Here Jesus. Niemand sal julle uit my hand ruk nie, sê Jesus. En jou ander hand, die Here Jesus sê, my Vader is groter as ek en niemand sal julle uit sy hand ruk. My een hand, dis nou deur die geloof, vriende. Dis nou deur die geloof, né? 'N mens se geestelike lewe is 'n lewe deur die geloof. Jou een hand is in die hand van die Here Jesus. Jou ander hand is in die hand van sy Vader, God die Vader. En deur die geloof in daardie verse kan ek elke dag sê, Jesus is by my. Hy het my hand. God die Vader is by my. Hy het my hand. Is dit so vreemd, vriende, as die Nuwe Testament vir ons sê, Filippense 4 vers 5, die Here is naby. Dit beteken nie die wederkoms is naby nie. Dit beteken die Here God is naby aan my. Jesus het my hand, die een hand, die Vader het my ander hand. Ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Het Jesus gesê, Hebreërs 13 vers 5 en 6. En deur die geloof in die woord, al voel jy dit nie, want geloof is nie gevoel nie. Geloof is nie emosie nie. Al voel jy nie so nie, al voel jy asof God ver van jou is, jou vlees en jou gevoel is 'n leuen. Want die Here sê in sy woord, vir sy kind, vir hom wat die ewige lewe het, vir haar wat die ewige lewe, jy is in my hand, jy is in my Vader se hand, ek is na by jou, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Dit is 'n geloofswandel. En net soos wat Henog in die teenwoordigheid van God geleef het en gewandel het die jare van sy lewe op aarde, net so kan ek en jy in die geloof met die Here wandel in ons lewensjare op aarde, deur die geloof. Maar daar is 'n vierde gedagte, nog 'n les oor wat dit beteken om met God te wandel. Dit beteken dialoog met die Here, in gesprek met die Here. En ek gaan hier oor 'n bietjie langer praat as oor die ander punte. Daar was dialoog. Twee gesprek. Ek meen twee mense, soos God en Henog, twee persone, is nie in stilstype by mekaar nie. Jy verstaan, soos manne en vroue baie keer in huwelik is nie. Gaan daar 'n dag verby, lippe is so 5 bar gepomp in die wange. Praat nie met mekaar nie. Stilte. Geen dialoog nie. Ja, ek sien nou wie kyk nou vir wie en wie draai nou na wie. Ek weet, dis maar soos die lewe is, my vriend. Maar tussen God en Henog was daar twee rigting kommunikasie. Dialoog. Nie net een rigting kommunikasie. Soos baie van ons wil maak met die Here. Weet, wyle dominee Chris Cronje, hy het 'n ding gesê soos hy is. Die Engels sê, he call a spade a spade. Hy het altyd gesê, party ouens is stilte tye, soos iemand wat 'n klomp klippe in 'n kruiwa het. En jy hardloop met daai kruiwa tot by die punt waar jy dit wil afgooi, en jy kwarr, al daai klippe daar af. En dan is dit klaar. Ek vra so gous moontlik, en so kort moontlik, so min woorde moontlik, alles vir die Here wat ek wil hy moet doen. Punt. Een rigting kommunikasie. Baie van ons laat nie die Here toe met ons te praat nie, ons wil net praat. Baie van ons mense maak so 'n gewone gesprekke. Hulle wil graag aan die woord kom. Hulle wil graag praat. Dis waarom ek 'n dominee geword het. Ek weet die ander mense moet stil bly, dan kan ek praat. Maar tussen Henog en God was daar twee rigting kommunikasie. Henog het met God gepraat, en God het met Henog gepraat. Wat het dit geleer? Sy oeroupa grootjie het dit vir hom vertel. God het met my kom praat in die tuin. Hy het vir my gesê, Adam, jy moet vir hierdie diere name gee. Jy besluit wat hulle name, Adam. En watter name jy hulle ook al gee, Adam, dit sal hulle name wees. En oeroupa grootjie het, ek het gesê, daai ou is 'n olifant, daai is 'n kameelperd, daai is 'n renoster, en so voort.
God het met hom gepraat. En hy het weer met die Here gepraat. Twee rigting communicatie. En jy weet, as een mens hierdie twee rigting communicatie het, dan krijg jy kennis en inlichting van God, wat jy nie gehad het nie. Ons noem dit in die theologische wereld openbaringskennis. Die Here openbaar aan jou sy plan, sy wil, sy woord, sy gedagtes. Jy lees het nie noodwendig in die Bybel nie. Ja, jy sal bevestiging daarvan kry in die Bybel, van die waarhede wat die Here vir jou oopbreek. Jy lees het nie in een boek nie, jy leer dit nie aan die theologische school nie. Jy weet, selfs Jakobus in die Nieuwe Testament het gesê, daar is een wysheid, daar is een kennis wat van bo afkom. Kom jy uit boeke uit nie? Kom jy uit studie uit nie? Dit kom nie uit navorsing uit nie? Of uit preke wat jy luister, wat ander mense vir jou sê nie? Dit is een kennis wat van God afkom. Een openbaringskennis. En dit het hier nog gekry. En jy sal in my vraag maar, hoe dit nou gebeur? En ek wil na een geval wys, is al wat ek in die Bybel kan uithaal, was waarschijnlijk meer. Maar toe hier nog 65 jaar oud was, het daar twee dinge daar jaar met hom gebeur. En ek gaan nou vir jou sê, waar lees ek het? Die een is, God het vir hom kennis gegee oor een ding, wat 1000 jaar voor en toe in die geskiedenis sal plaasvind. Jy moet mooi luister wat ek sê. Tweedens, die Here het vir hom en vir sy vrou een seentjie gegee. En het hy seentjie een naam gegee. En dit lees jy nou in Genesis 5 vers 21. En toe hy nog 65 jaar oud was, het hy die vader geword van Methuselah. Daar is een seun gebore vir hom en hy het hom Methuselah genoem. En weet jy, in daardie tyd, vooral in daardie tyd, het naamgeving betekenis gedra. Hulle het nie sommer gevra, wat is oupa Grootjie se naam, oor dit was Adam. Nou gaan ons om nog so verbuiging van Adam noem, so hy is nou Andrei. Nee. Die name het betekenis gedra. En God het in die selle jaar voor die geboorte van hierdie kind aan hom verskyn en hom openbaringskennis gegee. Ek meen, hulle het met mekaar gepraat, twee rigting communicatie. En die Here het vir hom iets geopenbaar van wat met hierdie goddeloze wereld waarin hy lewe oor 1000 jaar voor en toe sal gebeur. En toe die kind geboor is, toe sê ek gaan diep dit wat gaan gebeur, gaan ek nou in hierdie naam weglê. Methuselah. En ek gaan nou vir jou sê wat beteken die woord Methuselah. Maar net om te bewys dat naamgeving het iets van omstandighede en gebeure wat plaasgevind het, behels. Ons lees byvoorbeeld, toe Rachel geboorte gee aan haar kind, dit is nou Jakob se kind, toe sterf sy met die geboorte, maar toe die pyn so erg was en net voor sy sterwe, het sy uitgeroep, Ben Oni! En dit was die naam van hy kind, Ben Oni. En dit beteken, seun van my smart. En dit dui op Rachel se geboorte smart, wat haar dood veroorsaak het. Maar toe hierdie klein Ben Oni nou groot word, toe wil Jakob hom nou nie Ben Oni bly noem nie. Ek meen, hoe moet 'n kind nou in die lewe ingaan met so'n naam van, seun van my smart. En hy het besluit, hy gaan sy naam verander, hy gee hom toe een ander naam, jy lees het in die woord, hy sê vir hom Benjamin, dit beteken, seun van my regterhand, hy was Jakob se witbroodjie, en jy kan maar gaan kyk, hy was Jakob se witbroodjie, Benjamin, naamgeving het iets te doen gehad met wat gebeur in jou omgeving, en so het hier nog hierdie kind geopend, ontvang van die Here, sy vrou het 'n kind in die lewe gebring en hy het gesê Methuselah. En dit beteken in Afrikaans gesê, as hy sterwe
kom die vloed. As hy sterwe, kom die vloed. Die engel sê, it shall be send. Sommige Bybelverklaarders sê, hy verwys na die vloed wat sal kom. As hy sterwe, kom die vloed. En my vriende, as jy nou baie mooi gaan lees, en jy so die jaartelle begin optel, het word detail, in detail gegee, Genesis hoofstuk 5 en Genesis hoofstuk 6. Precies in wat er jaar het die sonvloed gekom. Precies in wat er jaar. Weet jy in wat er jaar? In die 600ste jaar van Noach. En daai jaar was die jaar wat Methuselah gesterf het. En Methuselah het 969 jaar oud geword voordat hy gesterf het. So, toe hy sy naam kry, was het 969 jaar voor die vloed nog kom. Die Here het dus vir Henog, met die geboorte van Methuselah, alreeds hierdie openbaringskennis gegee, dat 1000 jaar van nou af, gaan daar iets oor hierdie wereld kom. It shall be sent. As hy sterf, kom die vloed. Openbaringskennis. Openbaringskennis. Daarom het Henog geskrywe. Hy het hierdie openbaringskennis ontvang. En hy het geskrywe in sy boek Henog, wat in Judas hoofstuk 1 vers 14 en 15 aangehaal word, dat God hierdie wereld gaan oordeel. En hy skryf altyd in die verlede tyd, net soos wat Jesaja 53 in die verlede tyd geskryf is, maar vorentoe gewys het na die kruisiging van die Here Jesus. Net so het hy nog in die verlede tyd geskryf, maar eintlik vorentoe gewys na die vloed wat sou kom. En daarom lees jy hierdie woorde, en hy nog die sewende van Adam af het, ook teen hulle, dus die godlose mense van sy tyd, geprofeteer en gesê, kyk, die Here het gekom met sy heilige 10.000-talle, om gerug te hou oor almal en al die goddelose mense onder hulle te straf, oor al hulle goddeloose werke, wat hulle goddelooslik gedoen het, en oor al hulle harde woorde, wat die goddeloose sondaars teen hom gespreek het. Hy het vooraf hieroor geprofeteer, dit is later neergeskryf. Hy het gepreek, mense, God gaan julle goddeloosheid straf, julle goddeloose lewenswyse, julle sondige lewenswyse, julle harde woorde, julle vuil grappe, julle vloekwoorde, God gaan het straf, mense. Hulle het hom waarskynlik nie geglo nie. Net soos hulle, wat hulle later vir sy kleinkind gelag het, toe hy ark begin bou op droë grond. Maar hulle het net gelag tot op die 600ste jaar van Noach. En daar is 'n dag en 'n datum wat die Here gee. Toe die ark toegemaak is en die fonteine oopgaan en die reën begin val. En hy water styg, hulle moet later op die dakke klim, later na die berge toe vlug. Toe het hulle geglo wat hier nog 1000 jaar terug gesê. En oor vertel is deur die mense. En wat hier nog hulle kleinkind ook vir hulle gesê het. Sy kleinkind ook vir hulle gesê. Die Here gaan julle straf, mense. Openbaringskennis. Openbaringskennis. Dit is nie vreemd aan die Nuwe Testamentiese taal nie. As jy Johannes hoofstuk 14 vers 21 lees, dan staan daar, dis nou Jesus' woorde, hy sê, wie my gebooie het en die bewaar, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my Vader lief hê en my aan hom openbaar. Luister, die Here kan hom uit sy woord aan jou openbaar. Sonder dat jy dit in boeke lees, sonder dat jy dit in preke hoor, God kan hom aan jou openbaar. As jy hom lief het, as jy sy gebooie lief het en dit bewaar, dan sê die Here, ek sal jou lief hê en ek sal my aan jou openbaar. Ons sê altyd, as ons by predikante konferensies kom, ons praat met die predikante, dan sê ons manne, julle moet van God hoor. Ons moet van God hoor. Nie net van mense nie, ons moet van God hoor. Ek wil dit van julle vandag ook sê. Ons moet van God hoor. Die Here moet met jou persoonlik ontmoet. Moet met jou persoonlik praat. As jy hom lief het, en jy sy woord bewaar, sal die Vader jou lief hê, en sal die Here Jesus jou lief hê,
en sal God hom aan jou openbaar. Openbaringskennis. Ek wil het duidelik stel, dis nie buiten Bybelse kennis nie. Met ander woorde, alles wat die Heere God vir jou sê, sal ooreenstem met wat dit wat sê wat die woord sê. Want hier is baie mense wat dwalings rondom openbaringskennis bou, en ek sê dit om net om net die dwaling ook een bietjie vast te vat. As mense wat sê, God sê vir hulle dinge, dan staan het nergens in die Bybel. Dan is het eindelijk contra wat die woord sê. En dit moet je verwerp. Die oomblik as goed contra die Bybel is, dan moet je dit verwerp. Want hierdie is ons eeuwige waarheid. Dit is die meetstok, die maatstaf, die spieel. Ons meet alles hierby. Selfs gesigte en visioene en drome wat mense droom, en wat nie ooreenstem met wat die woord van God sê nie. Asof hulle wil sê, die woord sê nie alles nie, ons moet nog iets hierby sê. Dis buiten Bybelse openbaring. Dit moet jy nie glo nie. Maar enige een kan hierdie wonderlike openbaring van God kry. Ek wil afsluit met die vijfde en laaste gedachte, lesse oor hoe met God te wandel uit die lewe van Henoch. En dit is, Henoch was een geestvervulde profeet. En ons het nou al telkens die profesie aangehaal. Daar staan ons nou geskrywe, en Henoch die sevende van Adam af het ook geprofeteer en gesê. So hy het gepreek, hy het Godse woord gepreek. En daai stukkie woord wat hy gepreek het is hierin opgeteken. Judas, hoofstuk 1, vers 14 en 15. En nou sê die Bybel, ons lees het in 2 Petrus 1, vers 21, want geen profesie is ooit deur die wil van een mens voortgebring. Maar deur die Heilige Gees gedrywe het die heilige manne van God gespreek. Toe Henoch daai stukkie woord uitgespreek het en het later neergeskryf het, was daar die stukkie wat hy neergeskryf het, Heilige Gees gedrywe. Daarom verskyn dit ook in die Heilige Gees geskrewe geskrifte, die heilige kanon, die Bybel. Dit sê, Henoch was 'n geestvervulde mens, deur die Heilige Gees gedrywe, het die heilige manne van God gespreek. Ja, Henoch was 'n heilige man van God, het met God gewandel, maar God se gees het oor hom vaardig geword. In die Nuwe Testamentiese taal, hy is met die gees vervul. En dit is die boodskap wat die Nuwe Testament vir die lidmate van die kerk gee, dat ons nie net gered moet wees nie, ons moet met die gees vervul wees. Weet jy, in Efesiërs 2 vers 8 en 9 sê Paulus vir die gemeente in Efese, hy sê, uit genade is julle gered. En dit nie uit julle self, hier is een gawe van God. Nie die werke, so dat niemand mag roem nie. Hy skryf aan mense wat uit genade gered is. Dis die lidmate van die gemeente van Efese. Hierdie ouwens het geweet, hulle is gered, hulle het geweet, hulle is kinders van die Here, hulle die ewige lewe besit. Maar vir daar die geredde mense, skryf dieselfde Petrus in Efesiërs 5 vers 18, word met die gees vervulle. Opdrag. Hy sê in die 17e versie, moe nie dronk word van wijn nie, daarin is losbandigheid. Maar word van die gees dronk. Dit beteken, beheer deur die gees, word met die gees vervul. Soos wat drank en alcohol mense se lewens oorneem, en hulle dinge laat doen wat hulle normaalweg nie so gedoen het nie. Normaalweg verkeerde dinge, lelike, sondige dinge. Net so kan die gees van God mense se lewens oorneem, en hulle sê jou dinge laat doen wat jy normaalweg nie so gedoen het nie. Maar hierdie keer goeie dinge, die regte dinge. Jy sal met God wandel, jy sal die regte dinge doen, wanneer die gees van God jou lewe vervul. En daarom wil ek vandag ook vir jou sê, as jy met God wil wandel, hier is die raad, word gees vervuld. En as jy nie weet wat dit beteken nie, soek jy dit. My vrienden, jy het weke en dae tyd, jy het tyd om dit te kan soek. Jy het maande, jy het jare om dit te kan soek. Maar soek het met jou hele wese. Dit is moontlik dat 'n mens met die gees van God vervul kan wees. En sodoende 'n eienskap kan hê van iemand wat met God wandel. Ek moet 'n ontmoeting met God hê as ek met God wil wandel. Ek moet myself toewy en oorgee aan die Here. Commitment as ek met God wil wandel. Ek moet hierdie geloof elke dag in die teenwoordigheid van God lewe. Ek moet hierdie tweerigting gesprek met God hê. Tyd in sy teenwoordigheid deurbring. Hom toelaat om met my te praat en ek kan met hom praat. En ek moet met die gees van God vervul wees. Dit beteken,
om met God te wandelen. Mag die Heere hierdie woord aan jullie harte zien en mag die Heilige Geest jullie inzicht gee in alles. Amen. Kom ons buig ons hoofde terwijl ons so sit. Hemel Vader, dankie vir hierdie woord wat voor ons opgeteken is en dankie dat dit voor ons helpt om u beter te volgen, u beter te dien en om met u te wandelen. Ons bid, Heere, dat die mannen en vrouwen in hierdie gehoor sal vind, wat gewillig sal wees om met hulle hele wese die Heere te soek, soos hier nog, en oorgegewe en toegewijd aan om te leven met u te wandel. Heere, dat u dit in harte werk, dat selfs in hierdie goddeloze geslag waarin ons leven, dat die mannen en vrouwen sal vind, soos een hier nog, soos een Noach, wat met God wandel. En waarschijnlijk met die Heere kan wandel totdat hy kom en ons kom haal. Sommige van ons kan dat met u wandel, Heere, sonder om ooit te sterven, soos hier nog. Totdat u met uw wederkomst voor ons kom opneem in die hemel. Help ons daartoe, ons bid het in Jezus naam. Amen.